Soos julle weet, in die begin van die maand het ons die wonderlike geleentheid van die doop en ons is weer vanoggend ook op daai geleentheid waar ons 3 nuwe lidmate vanoggend ook in die kerk kan inhou. En ek begin net om weer vir ons die doopformulier te lees, net sodat ons op nuut en altyd bewus kan bly van wat die doop vir elke liewe een van ons beteken. En dan altyd die vraag is, waarom doop ons? En ek lees vir ons uit die formulier. Ons word gedoop omdat die Here God 'n verbond van genade met ons en ons kinders gesluit het. Reeds vir Abraham, die vader van die gelowiges, het die Here gesê, ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle nageslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. In die Ou Testament het die Here die besnydenis en die Paasmaal as tekens gegee dat die verbond te geldig is. Daarna het Christus gekom en hierdie verbond in sy persoon en deur sy verlossingswerk op 'n nuwe en finale wyse bevestig. As teken en waarborg hiervan het hy die doop en die nagmaal gegee. Die Here Jesus Christus het voor sy hemelvaart aan sy disippels die opdrag gegee om die doop te bedien. Hy het gesê, gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onthou wat ek julle beveel het. So het die Here hom verbind deur hierdie verbond aan ons as God te wees, om ons God te wees en ons te seën. Van ons vereis hy dat ons hom in dankbaarheid en gehoorsaamheid sal dien. Nou die vraag, wat is die doop? Die doop in die naam van die Vader, die drie-enige Jesus en die Heilige Gees beteken en verkondig dat ons en ons kinders wat as sondaars in die wêreld gekom het, slegs in die koninkryk van God kan kom as ons opnuut gebore word. Dat die Here daardeur bevestig dat hy ons in sy verbond insluit, ons tot sy kinders aanneem en deel laat hê aan al die voorregte van die verbond, dat ons in ons kinders verbind word aan Christus en ons sonde deur sy bloed afgewas is, dat ons ou sondige lewe saam met hom in die kruis gesterf het en saam met hom begrawe is, maar dat ons weer deur sy opstanding lewend gemaak word, sodat ons vir die sonde dood is en vir God lewe. Dat die doop 'n seël is van die inleiding in die kerk van Jesus Christus en ons verplig om as lewende lidmate te leef. Dat ons as gedooptes die Here uit dankbaarheid met ons hele wese moet liefhê, vertrou en dien, en dat die Here ons deur hierdie sakrament verseker dat hy deur sy Gees in ons woon en ons lewens daagliks so regeer dat ons hoe langer weer sy beeld vertoon. Kinders van gelowiges word gedoop omdat God die kind van begin af insluit in sy verbond met die gelowige ouers. Daarom is die hele gesin in die Nuwe Testament gedoop waar ouers tot geloof gekom het. Al verstaan die kinders nog nie die doop nie, verander dit niks aan die geldigheid daarvan nie. Trouwens, dit beklemtoon juist die feit dat God uit vrye genade ook hulle geval initiatief geneem het in ons verlossing. Die doop bevestig ons alles dat God ons skenk deur die genade verbond en maak ons telkens bewus van hierdie vaste grond waarop ons geloof berus. Daarom verbind ons die doop en die ouers en die kinders soos vergroot word en die betekenis en die eise van die genadeverbond in te lig as voorbeeld te wees vir hulle en die uitlewing daarvan, om hulle te roep tot die drie-enige God se beloftes en tot deelmale in die nagmaal. En die doopouers en die familie en die kinders almal ook vorentoe kom. Al die familie is ook welkom om saam vorentoe te kom. Familie en kinders, neefies en niggies, ooms en tannies. Tannie Elsa moet ook kom natuurlijk. Tannie het gesê, Tannie wil nie kom, want Tannie moet hier wees.
Kom ek begin eers deur die kinders te vra, of julle, een van die kindertjies hier, of julle weet wat die doop beteken. Die doop beteken, dat soos julle hier met julle familie staan, staan julle ook in Jesus se familie. En dit is hoekom julle as kindertjies ook gedoop word, dat julle van jongs af klaar in Jesus se familie ingeneem word. Geliefdes van Here Jesus Christus, julle het gehoor dat die doop 'n goddelike instelling is, waardeur die Here sy verbond van genade aan ons en ons kinders waarborg, en ons al ons gawes in Christus geskenk word, om te bevestig dat hierdie doop deel gebruik, en nie net 'n gewoonte is nie, moet ons ook op die volgende vraag tereg antwoord. Eerstens, gesinne, glo julle in die drie-enige God, soos in die Bybel aan ons bekend gemaak is? Aanvaar julle dat die boodskap van die Bybel, soos dit in die belydenisskrifte van die kerk woord is, die ware leer van verlossing is? Bely julle dat julle kinders, julle as gelowige ouers, deur die genade van Christus Jesus aan God behoort, en daarom tot lidmate van die kerk gedoop behoort te word? Beloof julle om julle kinders volgens die Bybelse leer en belydenisskrifte van die kerk op te voed, vir hulle as 'n voorbeeld en lewenswandel te wees, en om as die gemeente en hulle ouers te laat lei? Nogmaals, wat is julle antwoord? Wees. Gemeente, julle het ook gehoor hoe hulle geantwoord het hierop, en daarom kan ons ook vanoggend die kleintjies in die gemeenskap van die heiliges en die familie in die kerk inloop. Ek wil eers vir Louw en Johan. Louw en Johan Lomborg. Voor hem toe nooi. Dit is so klein. Louw en Johan, ek doop jou in die naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Amen. Hy slaap nog, ons gaan hom eers so los. Maar gemeente, hierdie is ons nuwe lidmaat, en hy weet ook dat eendag al God se beloftes ook vir hom van nou af tot in ewigheid waar is. Ek wil nou nie wakker maak. Kyk hier so. Kyk hier, as is julle nuwe familie in God. O, daar gaan die oggies nou op. Nie wakker word nie, is okay. Ek kan die kerk nie wakker steek. Volgende nou is ook die Weiersgesin vorentoe. Eerste vir Keilen. Van ons alfabeties. Keilen, ek doop jou ook in die volgende in die naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Amen. Hey, jy is bietjie meer wakker, jy kan ek maar so kyk. So kyk hierso, hierdie is ook jou nuwe gemeente, 'n nuwe familie in God. En onthou, en onthou al God se beloftes ook vir jou waar is, nou en vir ewigheid. Wow. Ek doop jou ook vanoggend in die naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Jy is bietjie skaam, né? Maar kyk, hierdie is ook vanoggend jou nuwe familie. En al God se beloftes is vir jou ook waar, kyk. Jy moet nie pot te gaan, dis ook nie so. Soos julle vanoggend gehoor het ons nou 3 nuwe lidmate, en ek wil ook die bestuursraad en so vorentoe nooi om ook vir hulle gelukwensing te gee en 'n handdruk te kom gee, omdat hulle ook nou deel van die nuwe deel van ons kerk is, en hulle ook elke dag saam met ons kan gaan.
staan en dan sing ons hierdie lied. Die kinders van die wêreld, die kinders van ons land, moet al die gewoontes leef, want elkeen aan sy hand. Leer hulle van liefde en vaders uit jou hart. Deel met al jou drome van my vaderland. Want Jesus roep die kindertjies, boedel nie, verhinder nie. Hy wil omhels en sien, en sy liefde aan ons verleen, en sy liefde aan ons verleen. Dankie, julle kan maar ook gaan sit. Kan hulle ook verder slaap, sonder ons nie sal onderaan die bakken gooi. So 'n mooi geleentheid waar ons ook net altyd bewus is van God as familie van ons en ons en sy verbondsfamilie, dat ons ook almal saam met God is. Kan ons die lig net so klein bietjie afstaan, net so bietjie helder hier in die oog, dankie. Ek wil graag vanoggend ook so bietjie verder gaan met die tema wat ons hierdie afgelope tyd vanaf Pinkster tot nou deurgegaan het. Ons praat oor hoe ons aktiewe lewe met God as disippels en ook aktief in God se teenwoordigheid lewe. En daarom wil ek kyk vanoggend na 'n uitdaging. En hierdie is seker een van die grootste en die moeilikste uitdagings wat ons in die hele Bybel kry. Ons gaan vanoggend kyk na Genesis 22, die verhaal van Abraham waar hy geroep word om vir Isak te offer. Maar as ons die verhaal in die Bybel lees, dan kom dit baie emosieloos voor. En ek kan nie dink dat daai verhaal waar is, aan Abraham net so sonder emosie daardeur gegaan het nie. Ek dink as die Bybelskrywer kon, dan moes hy daai ding bietjie langer uitgeskryf het om al Abraham se emosie te probeer uitdruk. Ek het daarop gegaan en toe het ek die storie geskryf en ek het hom volgens die Bybelse riglyne geskryf, maar ek het net 'n bietjie emosie probeer bysit. So luister vanoggend en dan hoor julle hoe ek dink Abraham se emosie ook in hierdie verhaal teenwoordig was. Ek lees my parafrase. God het vir Abraham geroep en Abraham het geantwoord, hier is ek. God sê toe vir hom, neem jou seun, jou enigste wat jy lief het, Isak, en gaan na die land Moria en offer hom daar as 'n brandoffer op een van die berge wat ek jou sal aanwys. Abraham het met 'n swaar gemoed die volgende oggend opgestaan en klaargemaak. Hy het die esel opgesaal en twee van sy dienaars en sy seun Isak saam met hom geneem. Met onsekerheid en frustrasie kloof hy die hout deur vir die brandoffer en toe vertrek hulle na die plek wat God hulle aangewys het. 3 dae se reis met min gesels, ongemaklike stiltes en inwendige debatte. Slaan Abraham sy oë op en sien die berg van ver. Abraham sê aan sy dienaars, bly julle hier met die esel. Ek en die seun wil daarheen gaan om te aanbid. En daarna sal ons na julle terugkeer. Abraham het toe die hout vir die brandoffer geneem en dit vir sy seun Isak gegee en die vuur in die mes in sy hand geneem. So het hulle in stilte verder geloop, Abraham gevul met vrees, onsekerheid, hartseer en 'n bietjie kwaad. Isak breek toe die stilte met sy vader Abraham en hy sê, my vader. En Abraham sê, hier is ek my seun. En Isak sê, hier is die vuur en die hout, maar waar is die lam vir die brandoffer? Abraham kon amper nie sy emosie in toom hou nie, en aan die einde wou hy buig. Maar hy sê toe net, God sal vir die lam voorsien, my seun. So het hulle toe verder geloop, Isak met onsekerheid, maar vertroue in sy pa se oordeel. Abraham met 'n diep ongemak en gedagtes wat heen en weer flits, soos hy in voortdurende struweling met God is. Toe kom hulle op die plek wat God vir hom aangewys het. Abraham het die altaar gebou, hy gepak en dit die gewig op sy skouers swaarder gemaak. Toe lê hy die hout reg en hy het seker gewonder of dit nie liewers vir homself moet wees nie.
Daarna neem hy vir Isak en bind hom en plaas hom boop die hout. Vrees vul Isak se oë. En hy wil stryd teen sy vader, maar hy weet, dis nie sy plek om iets te sê nou nie. Hy bly maar vertrou, maar 'n ongemak en 'n bietjie kwaad groei in hom. Abraham steek sy hand uit om die mes te neem, om sy seun te slag. Sy hart klop vinnig in sy bors en sy aangesig word warm, soos hy gereed maak. Maar toe roep die engel van die Here na hom vanuit die hemel en sê, Abraham, Abraham. Abraham het skok en verligting geantwoord, hier is ek. Die engel sê, moenie jou hand na die seun uitsteek nie, doen hom niks nie, want ek weet dat jy God vrees en jou seun, jou enigste wat jy liefhet, nie teruggehou het nie. Abraham het die mes laat val en met oë vol trane vir Isak omhels, nog voor hy die bande los kon maak. Hy probeer om verskoning vra, maar die woorde wou nie uitkom nie. Isak, bang en stil, geskok, druk net sy gesig teen sy pa se nek. Abraham kyk toe met sy oë vol trane op en hy sien agter die bos die ram wat met sy horings vasgevang is. Hy loop toe met 'n glimlag daar en neem die ram en gee dit as brandoffer in sy seun se plek. Isak het toe iets begin verstaan van wat moes gebeur het. Abraham het die plek toe die Here sal voorsien gedoen en dit word vandag nog gesê dat die Here op die berg sal voorsien. In die oorspronklike teks, die Hebreëse, toe ook in die vertaling van ons lees, was al hierdie emosie nie ingesit nie, maar ek het hierdie emosie hierin probeer sit, want hierdie verhaal is 'n verhaal wat emosie uitlok. Hierdie verhaal, as enigiemand deur hierdie verhaal gaan, dan kan dit nie net as emosieloos hierdeur gaan. As Abraham niks gevoel het in hierdie verhaal nie, dan is hy ook nie werklik mens nie. Dan kan hy ook nie werklik in God geglo het nie. Want iets hiervan, iets van hierdie moeilikheid, iets van hierdie amper hierdie ongereg, lok emosie. Dit lok 'n vraagstuk in ons. Ons hoor baie keer van mense wat net hoor wat God doen, en dan volg hulle dit, en dan is daar groot nagevolge, want hulle het nie ook keer stil geword en kyk wat die emosie wat hulle ervaar nie. As ons na die verhaal van Genesis 22 kyk, dan moet ons sien dat die verhaal veronderstel dat ons weet wat ook in Genesis 21 gebeur het. Nou in die begin van Genesis 21, dan praat dit van Isak se geboorte. En dan sê dit dat Isak gebore is, wat 'n wonderwerk was, want Abraham en Sara was al oud gewees, en hulle het nie gedink dat hy nog 'n seun sal kan kry, of nog 'n kind sal kan kry nie. Isak word toe besny, en daar was 'n groot fees gewees, want hierdie was 'n groot gebeur, hoe God hulle hierdeur geseën het. Later in Genesis 21 kom Sara, en sy sê vir Abraham, hy moet vir Hagar en Ismael, die slavin en sy seun wat hy by Abraham gekry het, wegstuur, weg van hulle af. Maar Abraham wou nie. Toe kom die Here en sê vir Abraham, dis reg, stuur hulle eers weg, want God sal uit Isak en uit Ismael 'n nasie laat voorkom. Abraham het toe vir hulle water en voedsel gegee, hulle gereed gemaak, en toe is hulle weggestuur. Hagar het toe in die woestyn rondgeloop, onseker wat om te doen en waar om te gaan, bang vir Ismael se lewe. Sy was op die punt om op te gee, en toe roep die engel van die Here ook na haar, en sê dat hy wat sy moet doen, en toe spaar God ook haar lewe en die seun se lewe. Die rede hoekom hierdie vir ons belangrik is om te weet, is dat ons sien hoekom Isak as Abraham se eerste en enigste aangespreek word. Want Isak is die enigste een wat in die beloofde lyn kom. Isak is van Sara gebore, nie van die slawe nie. En daarom word Isak gevier hierso as Abraham se eerste en enigste. Maar ons sien ook dat Abraham lief was vir Ismael, want hy wou hom nie net wegstuur nie. En dit is juist omdat ons hierdie liefde kan sien, dat hy vir Ismael het, dat ons kan weet dat daar 'n emosie in hierdie verhaal is. Dat hierdie verhaal nie net 'n blootvinnige ding is wat verby kon gaan nie. In die Genesis verhale sien ons Abraham loop 'n lang pad met God. En dit was nie altyd 'n maklike pad gewees nie. Daar was uitdagings gewees, maar tog het Abraham altyd getrou vir God gevolg, en God het ook nooit vir Abraham in die steek gelaat nie. Nou kom hierdie moeilike uitdaging van God. In die ou nabye Ooste was daar nasies wat van kinderoffer gebruik gemaak het. Maar later in die wet van Moses kom sê dit dat om 'n kind te offer is 'n grief in die oë van die Here. Abraham se verhaal kom voor die tyd van Moses, so hy kon dit nie geweet het nie. Hy kon ook nie geweet het dat hierdie 'n toets was van God nie.
Ek het in my parafrase die beginste sinnetjie uitgelos wat sê, God het vir Abraham getoets. Want juist, hoe anders gaan ons hierdie emosie kan beklemtoon as ons weet, hierdie is nie 'n ware vraagstuk nie, maar 'n toets van God af. Abraham het toegegaan en hy het die hout gekloof, gereed gemaak. Isak het 2 dienaars gevat, hulle het gestap en toe hulle by die berg kom, toe sê hy vir hulle, die dienaars hulle moet wag by die esel. Nou die werkwoord in die Hebreëus is in die eerste persoon meervoud, wat beteken ons sal na julle terugkeer. En dan van die Afrikaanse vertaalstuk gesien het, word dit nie so weerspieël nie. Maar ek dink hier hoekom hierdie meervoud is want Abraham het gehoop dat God besluit verander. Abraham het gedink, dalk het hy God verkeerd gehoor. Dalk het Abraham nie geweet of hy deur kan gaan met hierdie ding nie, dat hy dit sal kan doen nie. Op die oomblik dink ek nie Abraham het geweet wat hy gaan doen as hy daar bo kom nie. Maar die laaste deel van hierdie verhaal word uitgerek. Hulle sê hoe Abraham die altaar bou, hoe Abraham die hout gereed maak, hoe Abraham vir Isak bid, hoe Abraham vir Isak neersit en die mes gereed kry. Spanning word gebou soos hierdie verhaal afloop. Hierdie is nie net vinnig oor en verby nie. Die laaste deel van Abraham se stap daar by die berg op moes vir hom 'n verskriklike uitdaging gewees het. Dat laaste stukkie op die berg waar hy die altaar gereed maak, moes vir hom 'n groot uitdaging gewees het. In sy kop moes hy geweet het wat aangaan nie, heen en weer moes sy gedagtes geflits het. Isak het nie geweet wat aangaan nie, hy vra vir sy pa, waar is die lam? Sy pa sê nee, God sal voorsien. Isak onseker, maar dalk opgewonde dat hy kan nou iets leer van sy pa se gebruike, hy kon leer van die godsdienst van sy pa opvolg. Dalk sou hierdie geleentheid wees waar hy ook homself as 'n man kon bewys dat hy ook as 'n man kon teruggaan. Abraham maak homself gereed na al hierdie opbou van spanning om vir Isak te slag en dan kom die engel en verlos vir hom uit hierdie moeilike opdrag uit. Verbeel julle, hoe sou julle voel as so 'n opdrag oor julle pad kom? Hoe sou julle voel as julle bereid was om dit te doen en op die laaste oomblik roep die Here se engel julle en sê stop? Doopouers, hoe sou julle voel? Oumas en oupas wat teenwoordig is, ma's, pa's wat teenwoordig is. Ek het nie my eie kind nie, maar as ek hierdie verhaal lees, dan voel ek verlig wanneer daai engel roep. Maar weet eens, God se ontferming het hier nog steeds weer gekom. En dan vra ons vir onsself af, hoekom kry Abraham hierdie moeilike opdrag? Nou die verhaal van Genesis, die Abraham verhaal wat ons in Genesis kry, is seker een van die mees teologies gelaaide verhale in die Bybel. Ons sien opdragte, daar's beloftes, daar's seën, daar's ontferming, daar's onsekerheid in die Abraham karakter. Al hierdie goeders vind ons en onsself moet ons afvra, hoekom toets God hier vir Abraham? Is dit sodat ons altyd net getrou moet bly, doen wat die Here vra sonder om eers na te dink oor, dat ons net in stilte moet volg en deurdruk? Al is dit nie wat ons self wil doen. Vir my lê die antwoord van hierdie verhaal by iets van die ongemak en die emosie wat ons sien. Ons wil altyd hê God se plan moet maklik wees. Ons wil altyd hê ek moet kan uitgaan en iets kan gaan doen wat God se werk is en dit moet vir my net maklik wees en ek gaan uit en dis vreugde vir almal. Maar dan vra ek myself af, waar kom hierdie vreugde vandaan? Is die werk wat ek doen dit wat vir my lekker is? Of is dit die feit dat ek weet ek is besig om God se wil te doen? Dat ek in my verhouding met God kan bou deur hierdie optrede en dat dit my vrede gee. Die idee van 'n verhouding met God in die Ou Testament is baie anders as ons idee van 'n verhouding met God het. Hoofsaaklik hierdie lewe en die werke van Jesus het ons gekom om in persoonlike verhouding met God te staan. Ons kan God aanspreek as ons Vader, ons kan met Jesus praat as ons broer of ons vriend. Ons weet die Heilige Gees is ons versterker wat altyd met ons is. In die Ou Testament was daar die gebruik van die priester en die koning gaan na God toe. Hulle vra vir God wat gedoen moet word. God tree in gesprek met hulle en so kom God ook na die nasie. Danksy Jesus kan ons ook 'n persoonlike werk en verhouding met God tree. Maar dan sê dit elke persoon moet nog steeds vir God vrees.
Nou, ons het seker al almal gehoor wat beteken dit om vir God te vrees. Dis nie 'n bang wees vrees nie, maar dit is hierdie diep, respekvolle verhouding wat ons met God kan hê. Ons kan vertrou dat God ook vir ons in ons gebede luister. Ons kan vertrou dat in ons en God se werk ook vreugde sal vind. Maar dan wonder ons hoeveel keer in hierdie verhaal, in daai stap by die berg op, het Abraham nie gedink, hoekom Heer, hoekom hierdie vraagstuk, hoekom hierdie uitdaging, hoekom Isak? Is dit verkeerd om God te bevraagteken? Is dit verkeerd om vir God te sê, maar hierdie beker is vir my te veel? En ek is juis daai vraagtekens wat iets wys van 'n gesonde verhouding. As ons kyk na die verhouding wat Jesus en God het in die Nuwe Testament, dan sien ons Jesus gaan na God toe met vrae. Jesus het nie net bloot aanvaar nie, hy het ook gevolg, maar vrae gevra. En dit stel ons ook gerus met die wete dat ons kan vra. Ons kan vra, Here, maar is hierdie die regte pad? Here, is hierdie wat ons moet doen? Hierdie is moeilik, Here. As ons iets as ongeregtig beleef, kan ons ook 'n standpunt inneem. En in 'n liefdevolle verhouding weet ons dat dit daai verhouding nie gaan vergaan nie. Daai verhouding gaan nie afgebreek word as ons sê, Here, regtig, is die waar U my na toe roep nie. Ek glo Abraham het gesukkel met hierdie besluit. In sy kop dink ek het hy duisende goeders gedink, soos hy moes nou stap, soos hy moes gereed maak. En ek dink, ons sal dit verkeerd verstaan as Abraham emosieloos hierdeur gegaan het en net gesê, okay. Daardie vraag gaan ook deur ons almal se koppe baie keer, dink ek. Ek dink as ons niets hoor van God, as ons 'n uitdaging by die kerk kry of van 'n vriend of 'n vriendin, dan dink ek, gaan daai vraag ook deur ons kop. En dan moet ons stil word. Ons moet reflekteer op ons verhouding met God. Ons moet kyk wat ons van God geleer het. Ons moet kyk na die tye wat dit goed gegaan het in ons verhouding met God. Ons moet kyk na die tye waar ons ver van God gevoel het, sodat ons kan reflekteer op hierdie uitdaging, na kan dink. Die lewe gooi ons baie rond. Partykeer is dit so besig en jy kan skaars asem skep. Ander kere is jy rustig, dan kan jy stil word by God. Partykeer gaan dit goed, dan is die lewe vreugde, seën. Partykeer gaan dit sleg en dan voel elke oomblik soos 'n uitdaging. Deur hierdie lewe wat ons so heen en weer slinger, moet ons weet dat ons verhouding met God nie altyd staties is nie. Mens voel nie altyd elke oomblik van elke dag, ek is hier by God nie. Partykeer voel dit, is God nou. En dan moet ons stil word en na God uitreik. Dit is belangrik om te onthou dat verhoudings is 'n vloeibare ding. Ons moet altyd opnuut na God streef, altyd opnuut na God uitreik. Mens kan nie een keer naby aan God voel en net aanvaar, okay, vir die res van my lewe is ek nou okay nie, ek en God is naby mekaar nie. God se verhouding met ons is 'n liefdesverhouding wat vloeibaar is. Daarom kan ons beweeg na die verhouding en daarom moet ons altyd opnuut streef na God. Steeds in Abraham se vloeibare verhouding met God het hy gestreef na dit doen wat God van hom vra. Hierdie moeilike uitdaging wat God voor hom gestel het. En dis ook 'n uitdaging wat voor elkeen van ons lê. Kan jy, wanneer dit met jou sleg gaan, deurdruk, stil word, God vra en dan sy wil doen? Wanneer dit goed gaan, kan jy deurdruk, stil word, navorsing doen, reflekteer en dan doen wat God van jou vra. Hier is 'n uitdaging wat voortdurend op ons pad lê, om altyd te reflekteer, altyd na te dink en te bid, altyd na God toe gaan, om saam met iemand 'n pad te loop, sodat ons kan hoor of ons God se woord reg hoor en saam met ons daardie pad te loop. Iemand by wie ons emosies kan deel. Abraham het alleen na opgestap by die berg met Isak in stilte. Hy kon nie sy emosies deel nie. Ons kan. Ons is hier in 'n gemeente saam om ons emosies en ons vreugde en ons vrees te deel. Hierdie verhaal herinner my aan 'n aktiewe verhouding met God te hê. Dis in hierdie verhaal waar ons sien dat ons aktief met God 'n verhouding moet leef. Dat ons nie net Sondagoggend en so een keer 'n week
met God in verhouding tree nie, maar dat ons elke liewe dag, 24 ure dag, 7 dae 'n week, 12 maande van die jaar, met God in verhouding leef, en dat ons elke dag daai pad met God moet loop. Ons moet streef om daardie verhouding te bou. As ons uitgedaag voel, moet ons streef om te kyk na die fundament van daardie verhouding. Ons moet streef daarna om na God te gaan en by hom te hoor wat ons soek. God gaan nie weggaan as jy vir hom vrae vra nie. God gaan jou nie los as jy vir hom sê, Here, maar hierdie is so 'n moeilike ding wat U voor my stel. Hoor ek U reg? Is hierdie reg wat U van my verwag? God gaan jou nie verlaat as jy vir God daardie vrae vra nie. Ek dink juist God gaan weet dat daar in jou 'n liefde is vir hom, dat jy eerlik kan wees met hom, dat hy nie net daar bo verhewe is buite ons nie, maar dat ons weet ons kan in gesprek met God tree. Daarom word ons ook geroep om stil te word. Daarom word ons geroep om hierdie meer met God te gaan. As soveel geleenthede vir ons hier in Brackenfell, hier in Heidekoppie is, as soveel geleenthede wat ons kan goed doen, en tog, omdat ons nie altyd gemaklik voel nie, weet ons nie altyd wat om te doen nie. En dan dink ek, baie keer moet ons vir God vra, waar, Here, soek U my? En as jy iets in jou gedagtes opkom, reflekteer dit met iemand en doen dit saam. Stap saam met iemand daardie pad. Hierdie aktiewe verhouding met ons met God het ons ook 'n aktiewe verhouding met die gemeente. Ons verhouding met die gemeente is deel van ons verhouding met God. Want ons is hier vir God en vir mekaar. Daarom roep ek julle om hierdie week te dink, te bid, vra te vra. Vra vir God. Vra vir hom, Here, hoekom is die land so teen mekaar? Here, hoekom is daar soveel probleme? Here, waar is die antwoorde? Waar is U? Waar het U my om iets te doen vir U? Here, loop met my hierdie pad by die berg op. So loop ons elke dag, elke tree met God. Ek roep julle ook om 'n aktiewe verhouding met God te bly. En aktief na hom te gaan met vraagstukke om te sê, Here, hoe kan ek nader aan U kom deur U wil? Abraham het hierdie lang pad geloop. Hy het in stilte dit geloop, want hy het nie iemand gehad om met hom te stap nie, en ons het mense om met ons te stap. Daarom word ons geroep om aktief te leef in 'n aktiewe gemeenskap, 'n aktiewe gemeente met aktiewe mense, met 'n aktiewe verhouding met God. Kom ons bid saam en reflekteer ook hieroor. Here, hoekom lyk die wêreld so moeilik? Here, hoekom weet ons nie waar die antwoorde lê nie? Here, hoekom moet ons elke dag wonder, Here, wat se ding gaan nou weer gebeur? Here, dankie dat ons weet dat ons na U kan kom met hierdie vraag. Here, dankie dat ons weet U aktief na ons streef, nes ons aktief na U moet streef. Here, dankie dat ons kan weet dat U met ons daardie pad loop. Dankie dat ons weet U, Here, het U seun gestuur, sodat ons nie bang hoef te wees nie, Here. Ons weet U het reeds vir ons die prys betaal. Dankie dat ons weet, Here, U het vir ons die Heilige Gees gestuur, om ons te versterk in 'n gemeente met mekaar, sodat ons saam kan loop, saam kan vra, Here. Dankie, Here, vir elke liewe een van hierdie mense voor my, om ons, langs ons. Dankie vir die mense by die huis, Here. Help ons, Here, om in diep, respekvolle eerbied, in vrees, vrymoedigheid neem om U te gaan. En dankie dat ons saam met U pad loop en U uitreik na ons wat ons doen. U na ons roep. Amen. Kom ons staan en sing die slotlied saam. Thank you.
genade van Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is met ons nou en vir altyd om 'n aktiewe verhouding met God te leef. Amen.